Here, in U naam gebeur daar kragtige dade, deur die werking van U Gees vind transformatie plaas. Geen woord van een mens is in staat om daar die type verandering teweeg te brengen. Maar U Gees is. Vader, dis waarmee ek die afgelopen tijd al hoe meer selfs in my eie lewe geconfronteerd word. Dat is goed wat hier die Gees gebeur. Somtijds wil ons U so graag help. En op die ouwe dan beland ons dier een klomp godsdienstige dinge te doen. In plaas daarvan dat ons U vertrouw. Dat U sal doen wat U sê sal doen en dat U is wie sê is. Sien ons, ook wanneer ons is saam om die woord vergader, Here, ons wil U graag ontmoet. U ken elkeen van ons wat vandag hier sit. U weet wie ons is, waar ons is. Dankie dat ons net so na U toe kan bring. Ons eer U daarvoor in Jesus se naam. Ons gaan vandag gesels oor die thema, is Jesus een noodvalskerm in jou leven? En ons gaan een bietjie kyk daarna, een baie interessante bybelgedeelte, wat julle misschien op hierdie stadium nie sal weet hoe dit nou by mekaar gaan kom nie. Dit is een bybelgedeelte wat ek een paar gesprekke al gehad het die afgelopen 3 weke, ons het laatste week in ons sel daaroor gehad, en dit is natuurlijk die water en wijn wonderwerk verhaal daar in Kana, so die dorpie langs Nazareth, waar Jesus water en wijn verander het, en ons gaan kyk om die gelykenis, of om die wonderwerk verhaal, te kyk of ons die vraag kan antwoord, is Jesus een noodvalskerm in jou leven? En soos wat julle weet, ons kyk een bietjie deur al die wonderwerk verhale, en ons probeer, kom ons sê, die lens van een speerder op hulle sit, om te kyk dat die verhale wat so oorbekend is vir ons, of ons iets anders daarin kan raak sien, of ons soos wat skrywers sê, of ons die backstory kan visualiseer oor wat is die agtergrond wat hiertoe gelei het, dat hierdie wonderwerk gebeur het, en dan gaan ons kyk oor, maar hoe kan dit ons help in ons geloofslewe? So, kom ons kop af met Johannes 2, ek gaan nou vir julle ietsie sê ook wat baie interessant is oor hierdie verhaal van die water op die wijn. Op die derde dag was daar 'n bruiloft in Kana in Galilea en die moeder van Jesus was daar. Jesus en sy disciples is ook na die bruiloft toe genooi. Toe die wijn opraak, sê Jesus sy moeder vir hom, hulle het nie meer wijn nie. Maar hy sê vir haar, waarom sê jy dit vir my? My tyd het nog nie gekom nie. Sy moeder sê toe vir die kelners, wat hy ook al vir julle sê, moet julle doen. Ek het baie gedink oor dit, dat Jesus sê amper vir, hy wil nie iets hiermee te doen nie, en het is amper asof sy in hierdie verhaal net ignoreer, en hy het nou net vir haar gesê, wat het dit met my te doen? Dan draai sy om na die kelners of na die diensknecht en sê, doen net wat hy vir julle sê. In vers 6, daar het 6 klipkanne gestaan vir water, wat die jode by hulle reiniging gebruik het, elkeen het tussen 90 en 100 liter water gehou. Jesus sê toe vir die kelners, maak die kanne vol water. Hulle het dit toe tot bo vol gemaak. Toe sê hy vir hulle, skep nou daarvan uit, en gaan gee dit vir die seremoniemeester. Hulle het dit gedoen. Die seremoniemeester het nie geweet waar dit vandaan kom nie, maar die kelners wat die water uitgeskep het, het geweet. Toe die seremoniemeester die water proef wat wijn geword het, roep hy die bruidegom en sê vir hom, een mens het gewoonlik eers die goeie wijn voor, en as die mense goed gedrink het, die van swakker gehalte, maar jy het nou die goeie wijn tot nou toe teruggehou. Hierdie eerste wonderteken het Jesus in Kana in Galilea gedoen. Hy het daardoor sy heerlikheid laat blyk, en sy disciples het tot geloof in hom gekom. Dis nogal 'n baie interessante dingetjie, en sy disciples het tot geloof toe gekom.
Julle kan maar weer die rest van die, ek wil amper sê vakansiegangers, die rest van die huweliksgaste, was onbewust van hierdie wonderwerk wat plaasgevind het, maar die doel van Jesus was om iets vir sy disciples ook te kan sê, en ek denk op daardie stadium was hulle so om en by 6, baie vroeg in Jesus' bediening. Hierna het hy, sy moeder, sy broers en sy disciples na Kapernaum toe gegaan, maar hulle het nie baie lang daar geblei nie. Eindelijk is die vraag, is Jesus een noodvalskerm in jou leven? Die vraag oor, wat een rol speel Jesus rarig in jou leven? Wat een rol speel hy rarig? Dis waar oor een ou moet dink. As een mens dink aan een noodvalskerm, ek wil vandag vir julle videoclip gewys het van een noodvalskerm, maar dit is soveel spanning by my ontlok, as ek net sien hoe die ding nie oopgaan het, ek sê nie wat, ek het vir die, toe ons gebid het vir die dienst gesê, ek wil nie by die gemeente vandag spanning ontlok, ek wil, jy is een positieve boodskap is, maar een noodvalskerm, gebruik jy in die krisis hier van as jou hoofvalskerm nie oopgaan nie, en dan vertrou jy dat hy sal oopgaan, en die stelsels wat in een valskerm, ek weet nie wie van jy al valskerm gespring het nie, die stelsels in die noodvalskerm is eindelijk ongelooflik, die ding wat die noodvalskerm activeer is soos een patroontjie wat een snijkant het, wat een ding losnij, dat die noodvalskerm ontplof baie sekerder as die hoofvalskerm, wat eindelijk so met so klein shoot, eers opkom en dan moet die klein valskerm by die grote ooptrek. So een noodvalskerm gebruik jy as jy weet, as hier kan ek nou niks meer verder doen nie, en my dood is omtrent in die hande. Op een ander manier gesê, as ons die vraag half wil oorsit na Jesus toe dan, en die rol wat Jesus in ons leven speel, dan sou een ou sê, gebruik jy Jesus net wanneer jy hom nodig kry. Is hy half die noodvalskermpie wat die weggepak is, en die rest van jou leven leef jy soos jy wil, hy is nie rarig waar betrokken in jou leven nie, daar is nie rarig waar een verhouding nie, maar jy weet as die pop oor die fan strijk, dan kan jy die noodvalskerm trek. En ek wil amper sê, 10-1 gaan Jesus daar wees vir jou, as een noodvalskerm, omdat hy sy genade en sy liefde so groot is. Maar dan gebruik ons Jesus vir dit wat ons uit hom kan kry, vir dit wat hy vir ons kan doen, en dan mis ons die hele verhouding. Die van julle wat al Alpha kursus gedoen het, weet, Nikki Gamble vertel in aanhalings hierdie grappie, hulle sê mos dat selfs in 'n krisis uur kan 'n ongelowige bid, en hulle vertel van hierdie ou wat nie in die Here geglo het nie, en hy is daar by die kranse van Dover, of wat ook al, maar dis mos in Engeland, en hy val af, en hy gryp 'n tak net betyds, en daar hang hy. Maar wat hy nie weet nie, is dat 30 centimeter onder hom is daar so luis, hy moet, dis al, hy is, maar hy weet het nie, skree hy op boontoe, hy kyk op, en hy sê, Here, as hy bestaan, wil hy my nie kom help nie. En daar kom so diep stem, so uit die hemel uit, wat sê, los die tak. En hy is so rikkie stil geblei, en toe het hy gevra, is daar nie iemand anders te daar bo nie? As hy maar die tak gelos het, dan was hy 30 centimeter later veilig gewees. In ons krisis hier, kan ons allemaal bid. Weet julle, wat hierdie verhaal so besonders maak, ons sê dat dit is die eerste wonderwerk wat Jesus gedoen het, ons kan het hier rarig, ons kan sê dit is die eerste wonderwerk wat Johannes vir ons van vertel, want ons praat van die evangelies as die synoptiese evangelies, en ons noem dit so, omdat Matteus, Markus, Lukas en Johannes het allemaal hierdie verhale vertel vanuit hulle oogpunt, so hier en daar sien jy hulle perspektief, maar wat Johannes' verhale, hy het baie minder wonderwerkverhale opgeteken, hy het om die waar te sê, net 7 opgeteken, en die rede daaroor was waar die ander disciples al vir jou wil vertel van hierdie ongelooflike wonderwerke wat gebeur het, was Johannes' focus een bietjie anderster,
Hy wou nie net fokus op 'n wonderwerk wat gebeur het nie, maar hy wou hê dat ons moet sien in die wonderwerk hoe Jesus sy, ek wil amper sê, sy missie op aarde en sy identiteit kom openbaar. En daarom sien ons dit ook in hierdie vraag toe Jesus se ma vra vir hom sê, maar die wyn is op, hulle het nie meer wyn nie. Hy vra sê, maar my uur het nog nie gekom nie. Ons gaan nou bietjie by sy amper vreemde antwoord stilstaan. So Johannes wil graag hê dat as ons die wonderwerk verhale in Johannes lees, daai 7 wat hy opgeteken het, dat ons nie net die wonderwerke sal raak sien nie, maar dat ons iets sal sien van wie Jesus regtig waar is en wat hy dan ook hier op aarde kom gedoen het. So, terug by Kana, ons sit met 'n krisis. Die wyn is op. En die eerste vraag wat ek myself moet gevra het, het Jesus se ma nie hom as 'n noodvalskerm gebruik nie, want sy weet haar seun het al hierdie wonderlike bonatuurlike vermoëns. En die wyn is op die derde dag. Nou, ek wil vir julle sê, ek weet nie wie van julle al 'n troue beplan het of wat ook al nie. Dit is chaos en dit is soveel goeders en dit is geld. En dan kry jy ou som, as jy nou 'n paar ekstra rand, dan kry jy maar vir jou wedding planner wat vir jou sal help om al die stres van jou af te vat. Ek wil vir julle sê, 'n Bybelse troue sal 'n wedding planner se nagmerrie gewees het. Want dit was nie 'n paar uur nie, dit was 'n paar dae. So jy moet antisipeer genoeg kos, genoeg dit, genoeg dat, genoeg, daarom dat daar 600 liter reinigingswater was, wat ook op daardie stadium lyk my leeg was, want die diensknegte moes dit weer gaan volmaak het, want die reinigingsrituele van die Jode was dat hulle self moes was en vooral hulle voete, omdat julle weet mos die paaie was nog nie geteer daai tyd nie, so hulle voete en hulle sandale het vuil voordat hulle net dit gewas. En die vraag was, het Jesus se ma geweet sy kan iets uit hom uitkry? So, hy kan hierdie situasie beredder, want dit was een van die grootste stukke vernederinge waarby ons kom. En as ons al woorde, ons lees al woorde in 'n wonderwerk verhaal wat sê, hulle het nie meer wyn nie. Maar ek dink nie dit was hoe, toe sy by Jesus aankom, sou sy nie dit so monotoon gesê het soos wat ons gesê het. Dis 'n krisis en ek gaan vir julle nou sê, hoekom is dit 'n krisis? Hulle het nie meer wyn nie. Ek dink dit nog baie angstig, dis so seker baie angstig wees. Hulle het nie meer wyn nie. Dis die derde dag, ons het nog 4 dae oor. En hoekom was dit so groot krisis? Dit is die grootste krisis en vernedering. En dit is vandag nog so in die Midde-Ooste, as wanneer jy iets voorsit en dit sou opraak, dan is dit asof jy jou gaste nie geag en geëer het nie. Ons het dit in Egipte, en is in die hele Midde-Ooste so, ons het dit in Egipte so beleef, dat ons het letterlik in 'n kulturele praatjie voor die tyd gesê, as jy lekker geëet het, aan die einde van 'n maaltyd, moenie daar sê, dit was heerlik nie, hulle vat net daar jou bord nog en skep nog uit, en as hulle nie het, die stap hulle net daar winkel toe, en hulle gaan koop dit. Ons het, ek kan nie onthou of het Mariaan was of wat ook al wat, een aand by kerk is bewonder sy juffrou se, wat sy necklace nou in Afrikaans? Hangertjie. Prachtig, die vrou haal het net daar af en gee het. En dit sou die grootste vernedering gewees het as jy daai gasvryheid van die hand vuis. So, julle ken mos die cliché, nobody can outgive God. Nou, in die Midde-Ooste se kultuur, mag jou gasvryheid nooit te kort skiet nie. Dit is vir jou 'n vernedering en vir jou gaste wat daar is, is dit asof jy hulle nie regtig waar eer nie. Jy het nie genoeg belang gestel of goed genoeg gereël dat hulle hierdie goeders vir jou so uitsorteer nie. So Jesus se ma sou 'n sekere krisis toon in haar stem gehad het. En dan sê hy vir haar in vers 4 die volgende, die vreemde antwoord, my uur het nog nie gekom nie. Wat het dit met my te doen? My uur het nog nie gekom nie. En dit is nou hier waar Johannes, as ons die wonderwerk verhaal in Johannes verstaan, dat ons snap
wat is bezig om hier te gebeuren? Want eindelijk wil Johannes door middel van hierdie wonderwerk vooral nie net op die wonder van die water wat wijn geworden het concentreer nie. Hy wil concentreer dat Jesus en wie Jesus regtig waar is, dat dit moet sigbaar raak in hierdie verhaal. So, wanneer Jesus praat van sy eer het nie gekom, die oorals van die woord daarover praat, dan verwijs hy eindelijk na sy kruisiging. En soos wat ons weet, wanneer ons hierdie symbool van water en wijn verder neem, dan weet ons ook dat wanneer ons nagmaal gebruik, ons wijn gebruik om die bloed van Jesus wat in die kruis gevloei het, te herdenk. So dit is wat, so, Jesus weet baie goed, dat sy ma wil hê, hy sal sy buitengewone, bonatuurlijke vermoë gebruik, om hier so uitkomst te bied. Maar hy weet ook, dit sal sy identiteit sigbaar maak. En as ons kyk na vanuit Jesus' perspektief en sy antwoord, het Jesus vir baie meer gekom, as om net water en wijn te verander. Hy het gekom, om vir die wêreld redding aan te bied. Hy het gekom, om baie meer te transformeer, as bloot water en wijn. En dit sou sy identiteit op 'n ander manier vestig. En dan sien ons die interessant, dis die een dingetjie wat ek kommentatore sê, hy was nie disrespectvol nie, want dis asof sy nie reageer op sy antwoord nie. Sy het van ons sê, dat die wijn nie, en in geloof net geweet, hy sal het uitsorteer, en vir die diensknegte gesê, doen net wat hy sê. Doen net wat hy sê in vers 5. Dis al wat hulle moes doen. Nou, die Bybelse reinigingsrituele was baie belangrik in die Bybel, dat hulle hande kon was, so oorals was daar by een huis, een kan en gewoonlijke diensknecht, wat aan jou hande vir jou gewas het, en jou voete gewas en het afgedroog het. Aan die hand van die hoeveelheid water, wat beskikbaar is in die grootheid, hoe groot denk julle moet een klip kan wees, wat 100 liter water kan vat? Ek weet hoe lyk een verfblik wat 20 liter vat. So sit 5 groot verfblikke op mekaar, dan kry jy idee van 1 waterkan. En dan was daar 6 van hulle gewees, wat tussen 90 liter en 100 liter water gevat het. Nou, my verstand sê vir my, dat niemand tel 'n klipkan op en gaan sit hom onder 'n kraan om vol te maak. As ons die tekst lees, dan sê hulle, gaan maak julle die klipkanne vol. So jy het verseker 'n klomp klein emmertjies of 'n klomp klein kruitjies gehad. En ons kon dink die lengte van tyd wat het moes gevat het, om daardie klipkanne vol te maak. Die bruilof is aan die gang, die skoonheidsrituele is afgehandel, die mense se voete is skoon, en als, baie keer se stap, is eintlik die punt wat ek wil maak. Hierdie diensknegte moes baie keer stap. En dan kry hulle die opdrag, gaan gee dit vir die seremoniemeester. Jesus het nie eers woorde gesê nie, hy gesê, gaan gee dit vir die seremoniemeester, en hy is verstom oor wat gebeur. So wat het chemies gebeur? Wat het chemies gebeur? Ek gaan my naam met 'n plank slaan, as ek vir julle die formules lees, hoe dit reg gelees moet word, maar kom ek sê, wys vir julle, die volgende skyfie, sien julle wat gebeur. Die volgende skyfie sê vir ons, dat H2O wat water is, verander in C2H6O, is dit redelijk reg gelees, jy van die vorme kan ook weer C2H5OH, en dit is die, kom ons sê, basiese formule van wijn. Die proses, die basiese, mees basiese proses, wat gebeur, is glykolise. Dis die lelike formule daaronder wat ek nie eers met julle gaan probeer nie. Want ek verstaan dit nie, ek sê dit net soos wat my navorsing dit vir julle sê. Al die ander elemente wat in 'n wynproses wat maande vat gebeur, het in daai water gebeur, sonder dat Jesus sê, word wyn of wat ook al. Hy het net vir die mense gesê, vat dit vir die seremoniemeester. En laat hy proe.
wat wil Johannes vir ons deur hierdie verhaal eintlik sê? En die formule sê dit vir ons as moderne mense wel. Daar het totale transformatie plaasgevind. Totale transformatie vind plaas. Water word wyn. Hoe dit gebeur het in 'n oogwink, het ons geen idee nie en totdat ons eendag vir Jesus van aangesig tot aangesig sien, sal ons sekerlik nie weet nie. Al wat ons weet, Jesus het nie 'n toorstokkie geswaai nie, hy het nie eers gepraat nie, hy het net, dit was net so. En dan is die vraag, waarin dat gister vir my aan ietsie gestuur hier oor wat sê, maar as Jesus water tot wyn kan transformeer, watter transformatie is nie moontlik in my en jou lewe nie. Watter transformatie, watter totale verandering, want transformatie is nie restaurasie nie, nie. Restaurasie is om iets weer te herstel. Transformatie is totaal iets niets. En julle koolstofmolekules het bygekom by die waterstof en suurstofmolekules. En iets niets het gebeur. En dit bring my, ek wil amper sê, by amper die eintlike vraag van vandagse diens. As dit waar is, en ons aanvaar as dit as waar, en ons kyk na ons eie lewens, is die volgende vraag. As Jesus in staat is om totale transformatie te laat plaasvind, hoekom sien ons so min transformatie raak? Hoekom sien ons baie keer so min transformatie in ons eie lewens raak? Wat is die probleem? En die sleutel, die antwoord van hierdie vraag is in die wonderwerkverhaal ingebou. Die sleutel lê in die opdrag van die diensknegte. Wat was Jesus se opdrag aan die diensknegte? Gemaak die kanne vol water. Maak het tot bo toe vol. So wat het gebeur? Jesus kon, as Jesus is wie hy sê hy is, het hy sekerlik nie nodig gehad dat die mense die water bring nie. Hy kon in 'n oogwink seker net sê, laat daar wyn wees en daar was wyn. Want God het die woord gespreek en die skepping het bestaan. Maar wat is die sleutel wat ons hier raak sien? Dit wat hulle na Jesus toe gebring het, dit het hy verander in wyn. Dit wat hulle na Jesus toe gebring het, het Jesus verander in wyn. Dit wat hulle vrywillig, ons lees baie keer van slawe in die Nuwe Testament, maar hulle is diensknegte wat vrywilliglik ook hulle self kon aanbied. 'n beginsel wat beskikbaar was in die Bybelse tyd is, as jy byvoorbeeld groot skuld gehad het, kon jy iemand se dienskneg word, en dan werk jy jou skuld so af, so jy kon ook enige tyd uitklim. Dit wat die dienskneghte vir hom gebring het, het Jesus getransformeer. Met ander woorde, as hulle die sesde kan halfvol gemaak het, dan was daar 5.5 kanne wyn gewees, of klip kanne wyn gewees. Dit wat hulle na Jesus gebring het, het Jesus verander. So eintlik gaan hierdie wonderwerk vir Johannes nie oor water wat wyn geraak het nie. Awesome, dit ook kan wees dat jy 'n koolstof molekule kan bysit by 'n waterstof en 'n suurstof molekule. By hom het dit gegaan dat Jesus is die een wat lewens transformeer. Maar hy kan nie transformeer wat jy na hom toe bring. Want God se koninkryk is die koninkryk van vrye keuse. Die koninkryk van die duisternis, is die koninkryk van vrees en manipulasie en beheer. God se koninkryk is die koninkryk van vrye keuse. Jy moet kies. En dan is die antwoord eindelijk, hoekom sien ons so min transformatie in ons lewe? Moet die vraag eintlik wees, hoeveel van myself bring ek regtig vir Jesus? Hoeveel gee ek regtig waaroor? Hoeveel van dit wil ek myself nog beheer?
want Jesus sal transformeer. Dit is die belofte van hierdie wonderwerk verhaal. Jesus sal transformeer dit wat jy vir hom bring. Is Jesus een noodvalskerm? Om ons vraag te beantwoord, nee. Jesus is jou hoofvalskerm. Hy is die een, soos wat elke valskermspringer die hoofvalskerm vertrou met sy leven. So wil Jesus sê, met ons hom kan vertrou met ons leven. Want alleen wanneer ons hom kan vertrou, kan ons dinge na hom bring en weet hy sal het transformeer. Soos miskien moet ek vir myself vra en ek moet vir elkeen van julle vra, wat het jy nodig om na Jesus toe te bring, sodat hy dit deur die werking van sy gees kan transformeer? Wat het jy nodig? Somtijds is het twyfel, somtijds is het situasie, somtijds is het verhouding. Wat het jy nodig om na Jesus te bring, dat hy dit kan transformeer? Deur die werking van sy gees. Een persoonlike getuienis, belydenis miskien van my kant af, is dat, omdat ek uit die hoofstroomkerk kom, het ek geweldige stoei met my intellek. Stoei ek vandag nog, met die balans tussen my intellek en my hart. En soos Paulus, hoeveel keer vir Jesus, ach, vir God gevra het, vat hierdie doring uit my vlees weg. Het ek al baie vir God gevra, hoekom stoei ek in terme van my persoonlike intimiteit met u, so baie met my kop en my hart, en sikkel ek om hulle by mekaar te kry. Ek het lang gestoei, ek stoei eindelijk nou nog aan mee, maar ek het al 'n antwoord gekry. En die antwoord maak vir my sin, want wat ek beleef het dat die Here vir my sê, die mense wat deel vorm van jou kudde, kom net soos jy, uit die meestal van, nie allemaal van julle nie, kom uit die baie hoogs intellektuele godsbeleving, waar God nie realiteit is nie, maar net die intellektuele construct van jou kop. En hulle stoei, Heinrich, hulle stoei om die realiteit te beleef. En as jy nie stoei nie, gaan jy nooit begrip hê vir dit waarmee jy soei nie. En daardie antwoord het vir my soveel vrede gegee en het eindelijk vir my dit moontlik gemaak om my stoeiproses as 'n godsavontuur te sien. Want ek het al wonderlike dinge beleef, ek het 'n wonderlike realiteite al beleef van God, maar ek verstaan elkeen wat sukkel om God as 'n werklikheid in sy lewe te beleef. En niemand kan vir my sê, ek verstaan nie, want ek was en is somtijds self daar. Maar die les wat ek al hoe meer leer en leer, is als toe jy, is dit nie jy wat die verandering laat gebeur nie. Dit is God se gees. Dit is Jesus wat transformeer. Dit is Jesus wat HTO na, nou kan ek jy met die formule onthou nie, na waterstof, koolstof en suurstof molekule kan verander. Nou iets totaal niet. Dankie julle. Totale transformatie. Dis wat Jesus wil doen in ons leven. Totale transformatie. Misschien het ons nodig dat ons leven, of een situatie, issue, wat ook al, na hom toe bring, en te kyk, hoe hy dit transformeer. Want hy is die waarmaker van sy woord. Nie ek of jy nie. So, wat gaan jy na Jesus toe bring, sodat dat totale transformatie kan plaasvind? Amen. Here, dankie vir die woord. Dankie vir die woord wat somtijds ons insig te gee, wat ons baie keer net miskyk. Here, u hart is dat elkeen van ons die voorreg sal hê om u te beleef as 'n werklikheid. En Here, ek weet, dit is deel van Farao se roeping, dat ons daarmee besig sal wees, dat ons dit sal help, laat gebeur, so ons wil u beskikbare instrumente wees. So leer ons, wys ons, lei ons,
transformeer ons. Here, sodat ons lig in ons gemeenskap kan wees. Dankie vir die voorreg om so saam te kuier op 'n Sondagoggend en nou gaan ons dit nog verder doen rondom 'n lekker koppie koffie of tee. Mag ons ook sommer net in ons saam wees. U naam groot maak en verheerlik. Dankie Jesus dat ek dit in die wonderlike naam mag vra. Amen.